Sopas 6uur, goeienaand en baie welkom by ons uurlange bulletin in Afrikaans. In die volgende halfuur, die stof wil maar net nie gaan lê oor die nuwe wysigingswetsontwerp op die kieswet nie, met burgerlike organisasies wat nou die konstitusionele hof gaan nader. En ons gesels met die hoofafrigter van die Afrikaanse mans hokkiespan oor hoe hy beplan om Suid-Afrika vir die 2024 Olimpiese Spele in Frankryk te laat kwalifiseer. Burgerlike organisasies gaan aan die begin van volgende maand hulle wend tot die konstitusionele hof om die pas ondertekende wysigingswetsontwerp op die kieswet te betwis. Die onafhanklike kandidatevereniging sê die wysigings voldoen nie aan die hoogste hof se voorskrifte in 'n 2020 uitspraak nie. Die OKV betwis die kieswet omdat dit nie Suid-Afrikaners toelaat om regstreeks te kies wie hulle in die parlement moet verteenwoordig nie. Ingevolge die nuwe wet sal onafhanklike streekskandidate wat sowat 88.000 stemme ontvang, net 1 setel in die parlement kry, ondanks die drempel van nagenoeg 44.000. Daarenteen ontvang politieke partye 2 setels vir 88.000 stemme. So we hope that we'll get justice from the Constitutional Court. We believe the only way that we're going to see justice in this nation, that this bill gets tested by the Constitutional Court, that all of us know that there's credibility. Een van die groepe wat die OKV hieroor genader het, is die Katskurana Koninklike Huis. As 'n lid van parlement sal ek die mense verteenwoordig op hulle, nie die daglikse issues nie, maar ook wat ons wil graag sien moet gebeur vir ons generasies vorentoe. Ons het kinders wat groot word in 'n land wat geen toekoms het nie, want daar is geen uitweg nie, daar is nie werke nie, die skole het nie genoeg onderwysers nie, ek bedoel die hele stelsel is net teen ons mense. Die leier van Build One South Africa, Musima Imane, sê sy organisasie het 'n politieke party geregistreer omdat die nuwe wet nie onafhanklike kandidate in ooreenstemming met die konstitusionele hofuitspraak van 2020 sal akkommodeer nie. I would have wanted for as many South Africans to be able to get direct representation as possible. And it's that reason I've always fought for. I've always equally so fought for even the direct election of the president. It's not, South Africa is unique in this regard, in that when you look at the rest of Africa, people are directly voting for their president. Maimani sê, solank die mag nie aan die mense terugbesorg word nie, sal korrupsie, onreëlmatighede en wanadministrasie voortduur. Paar Suid-Afrikaners stem saam. Baie kere kom uit ons gemeenskappe uit waar ons een sy van 'n persoon sien en nie die ander kant van 'n persoon nie. Ek dink regtig die gemeenskap moet 'n keuse hê wie in parlement moet wees, omrede hulle weet basies wat op die grond aangaan. As dit net een persoon was wat ons self direk kon gekies het, sal hy baie beter werk kan doen vir ons land. Want hy gaan nie na ander mense luister nie, hy is op sy eie ding net. As die parlementlede vir hulle self kies, dan kies hulle ou mense. Ek is 70, ek moet op pensioen gaan. Hoekom gaan hulle ook nie op pensioen? Volgens die onafhanklike kandidatevereniging word die hofgeding van 11 burgerlike organisasies op 1 Mei by die konstitusionele hof aanhangig gemaak. Hulle versoek regstreekse toegang tot die hof. Alries Mashaba, SABC Nuus, Parlement. Gemeenskappe wat saamwerk om hernubare energie te skep, blyk die beste manier te wees om die huidige energiekrisis in Suid-Afrika te oorkom. Dit het na vore gekom tydens 'n sakevergadering in George in die Wes-Kaap om moontlike elektrisiteitsoplossings te bespreek. Die voormalige hoof van Eskom in die Wes-Kaap, Elwie Lester, het ook sy insette gelewer oor hoe die provinsie die energiekrisis benader. Verouderde infrastruktuur, 'n verlies aan vaardighede, wanadministrasie en korrupsie is van die bydraende faktore tot die energiekrisis en gevolglike beurtkrag. Die Wes-Kaapse regering hoop egter om deur vennootskappe met onafhanklike kragverskaffers in die komende jare minder op Eskom staat te maak. So our plan goes to 2035 and we say by 2035 we should see about 5,700 megawatts of
own generation outside of the Eskom system. But these will ramp up over the next probably 3 to 5 years. So we've got a target set for 750 megawatts by about 2025, and then 1,500 megawatts by 2030, and then 5,700 by 2035. Die Tuinroete distriksmunisipaliteit wil ook sy hernubare energieprojekte uitbrei. Hy het tans sonkragaanlegte wat sy hoofkantoor en een van sy oorde van krag voorsien. That is actually saving us quite a lot in terms of the electricity consumption in our own properties or in our own buildings. So we have done a 45 kilowatt power plant at the Hoek Resort with a storage of 160 kilowatt power, and that project has reduced our consumption from the grid by 90%. Maar dit blyk dat die ware oplossing by die privaat sektor en gemeenskappe self lê. Die Vrystaatse maatskappy Rural Maintenance het sedert 2012 die bestuur van elektrisiteit by die Mafube munisipaliteit oorgeneem. In samewerking met die plaaslike gemeenskappe en boere kon hulle sonkragplase by Frankfurt en Tweeling opstel. Elke bietjie help. So daai klein bietjie wat ons ekstra krag het, beteken ek hoef nie meer petrol in my generatorkie te gooi nie, of ten minste kan ek nou kos maak want ek het nie 'n generator nie. Ons sit met 'n fantastiese gemeenskap deur die bank en ons moet nou op mekaar begin staat maak om te laat gebeur wat moet gebeur. Ons moet nou ophou om regering te blameer. Aan die einde van die dag gaan ons mekaar se oë kyk en dis presies wat ons gedoen het in die Vrystaat en dis hoe ons suksesse behaal het. Die maatskappy het ook beheer van die gebied se beurtkragskedule oorgeneem. Wanneer die sonenergie die aanvraag oorskry, spaar dit huishoudings van beurtkrag gedurende die dag. Eskom het egter gedreig om beheer oor die skedule terug te neem en wil hê die maatskappy moet net die sonkrageenhede tydens beurtkrag gebruik. Tanya Krause, SABC Nuus, George in die Weskaap. En net hierna gaan ons voort met die nuus in Afrikaans. Ons gaan onder andere kyk na doeltreffendheid in die bestuur, leierskap en finansiële bestuur in die departement daar in Limpopo. Welkom terug. Die Limpopo Departement van Openbare Werke, Paaie en Infrastruktuur is onder professionele assessering geplaas. Die premier Stanley Matabata het 'n span aangestel om ondoeltreffendheid in bestuur, leierskap en finansiële bestuur in die departement te ondersoek. Die stap sal na verwagting die departement se vermoë versterk om kwaliteit paaie en openbare infrastruktuur te verskaf. Die buitengewone stap het ten doel om openbare infrastruktuur in Limpopo te verbeter. Matabata is gereed om sweep te slaan na klagtes dat die projekte wat hy in sy jaarlikse provinsiale staatsrede aangekondig het, nie verwesenlik nie. Die aangewese span saamgestel moet nou 'n oorsigrol oor die bou van openbare projekte speel. There have been some serious complaints in the province about the road infrastructure network, and the Premier felt that he has made pronouncements during various State of the Province addresses, and it is important to ascertain through the team of professional experts as to whether the current leadership, administratively and politically in the department, are equal to that task, hence a professional team to make assessment. Mosoma swyg egter oor die algehele koste van die 3 maande lange ondersoek. The team will be able to make its own assessment based on their findings and the report that will be presented to the Premier after 90 days. The Premier will now be able to make a determination as to how we move the Department of Public Works, Roads and Infrastructure forward. We are not at liberty now to disclose who are the members of the teams and where do they come from and how much will they be paid. 'n Openbare administrasie ontleder meen egter, die ingryping is daarop gemik om Matabata as 'n leier uit te beeld wat sy hande vuil maak. Given the fact that this is happening immediately after the National Working Committee had just visited the province, I would think that it has to do with the assessment that were done by the National Working Committee. In the
province in general, and maybe this could be just the first department which has to account, and we may see other departments following. The office of the Premier might be coming up with interventions to indicate that they are doing something about the complaints that could be coming from the members of the public. Die departement van openbare werke was een van 5 provinsiale departemente wat in 2011 onder administrasie geplaas is. Bly ingeskakel, want net hierna het ons die beloofde onderhoud met die hoofafrigter van die Afrikaanse manshokkiespan, Cheslin Gee. Ek kyk nou die nuus in Afrikaans. Cheslin Gee is van dese maand aangestel as die hoofafrigter van die SA manshokkiespan. Gee was die hulpafrigter tydens die 2021 spele in Tokio. Die boerling van Kabega is 'n gesoute afrigter wat reeds in baie internasionale toernooie diens gedoen het as hulpafrigter as ook tussentydse hoofafrigter. Die Suid-Afrikaanse Hokkievereniging glo Gee is die regte man om Suid-Afrikaanse manshokkie tot hoër hoogtes te neem. En ons gesels nou met hom. Cheslin, baie dankie vir jou tyd. Jy het nou al vir baie lank as hulpafrigter gewerk, ook tussentydse afrigter, maar in jou nuwe hoedanigheid het jy enige ander mense nader gehark om jou te help? Tydens my interim posisie het ons dieselfde managementspan behou as voorheen. Ons wil nie te veel veranderinge aangebring het aan die managementspan nie, net om kontinuïteit te bou. En julle het wonderlike sukses gehad die afgelope tyd. As ek sien julle 2 baie belangrike goue medaljes ingepalm, onder andere die Nasiesbeker in Potchefstroom in Desember en dan ook by die Afrika Nasiesbeker in Ghana. Waarom hierdie sukses? Waarom skryf jy dit toe? Ek dink ons het 'n spesiale groep van spelers. Ons het ook 'n goeie groep afrigters en mense wat baie lief is vir hokkie in ons land. En ek dink daai 2 saamgesit help ons om redelik baie goed te doen op die internasionale vlak. En ek dink ons kan net beter en sterker word hier vanaand. So dink jy dit alles gaan help vir die span om hulle verder aan te voer, aan te spoor om nog nuwer hoogtes te bereik, want 2024 wag? Yes, ons beoog om Afrika Nasiesbeker te wen. Ek dink dit is 'n baie belangrike toernooi vir ons. Egipte is gewoonlik ons teenstanders in die finaal. In die laaste 4 finale het ons teen Egipte gespeel. Ons het die laaste 4 finale gewen. So ons hoop ons kan dit weer inpalm hierdie jaar. Die Afrika Nasiesbeker sal in Johannesburg gehou word hierdie jaar in Oktober. So ja, ons beoog om dit definitief te wen. Nou, baie van die spelers speel deesdae oor see. Daardie blootstelling help dit vir hulle in terme van dat hulle internasionale spanne makliker kan aandurf. Ek dink die kompetisie in Europa is veel sterker as wat ons huidiglik het in ons land. So ek dink dit is baie belangrik vir ons beste spelers om in Europa te gaan speel en hulle vaardighede te verbeter. En ek dink dit het die span baie gehelp die laaste 2 jaar of so. Nou Cheslin, jy het nou verwys na die Afrika beker kompetisie wat later vanjaar in Suid-Afrika gehou gaan word. Wat se tipe voorbereidings tref julle? Ons gaan hopelik binnekort einde van Mei, eerste week in Junie gaan ons na Suid-Korea vir oefenwedstryde en 'n oefenkamp. So dit sal een van ons voorbereidings wees en dan gaan ons ook waarskynlik 'n nasionale kamp hou vir al die spelers net voor die Nasiesbeker. Dis gewoonlik so 2 weke voor die Nasiesbeker begin. Beoog ons om my oefenkamp te hê om die spelers reg te kry vir die toernooi. En dan speel julle voor die Suid-Afrikaanse of plaaslike en tuiskare. Dit is seker vir julle 'n groot aansporing.
die laaste keer toe ons in Potchefstroom gespeel het, was dit ongelooflik. Die skare was so hulpsaam geweest. Ek meen, as ons bietjie gesukkel het, dan het ons opgetel. So dit sal weer wonderlik wees om voor 'n tuiskare te speel. En ek hoop almal kom uit om ons te ondersteun. Cheslin, die situasie nou is deesdae dat daar baie professionele hokkie gespeel word, maar dis 'n duur sportsoort. Is daar enige borge wat al bietjie nader gestaan het en vir julle bietjie finansiëel ondersteun, veral ook om oorseese spanne hier te kry? Ons het borge gekry wat ons gehelp het vir die Nasiesbeker, as ook die Wêreldbeker, maar ons beoog om 'n sleutelborg te kry om die span te help om nog beter te presteer in die toekoms. So dit is belangrik. Op die oomblik het ons nie 'n sleutelborg nie, maar ons beoog om een te kry binnekort. Cheslin Gee, baie dankie vir jou tyd en ons wens vir jou alles van die beste toe, vir jou en die hele span. En dit was dan Cheslin Gee, hoofafrigter van die SA Mans hokkiespan. Opgewondenheid neem toe vir die netbal wêreldbeker toernooi wat oor 100 dae in Suid-Afrika sal plaasvind. Die stad Kaapstad skud sy vere reg vir die groot geleentheid en is vol vertroue dat dit 'n groot sukses vir die sportsoort, die land en die vasteland sal wees. Kom ons sluit aan by SABC-verslaggewer Vanessa Puna. Daar is vandag groot vreugde hier in die strate van Kaapstad. Dit natuurlik soos die stad Kaapstad, netbal Suid-Afrika en Suid-Afrika die 100ste dag merk tot die begin van die netbal wêreldbeker toernooi wat hier in die moederstad sal plaasvind. Ek het nou by my die burgemeester van Kaapstad, Jordan Lewis. Burgemeester, baie gelukkige dag. Ek hoor hier vroeër aangekondig dat hierdie hele gebied langs aan die Kaapstad Internasionale Konferensiesentrum in 'n fanpark sal verander. Verduidelik vir ons wat u nog vandag gesê het. Ja, absoluut. Ons het aangekondig hierdie hele area van hier tot die N1 tot die sirkel daar in Adley Street gaan 'n groot fanpark wees vir die hele 10 dae van die wêreldbeker hier by die CTICC. Kaapstad is 'n ongelooflike trotse hoststad van die wêreldbeker netbal en dit is nou 100 dae om te gaan. Jy kan voel hoe die gees begin bou. Ons wil seker maak dat almal in die stad die geleentheid kry om deel te wees van die wêreldbeker toernooi. Nie net dat die wat kan ingaan en kaartjies koop, maar almal kan die games kyk, kan deel wees van die gees hier in die fanzone. Nou ons weet ook, burgemeester, dat oor die afgelope paar maande is daar baie werk wat ingegaan het om die fasiliteite reg rondom die stad as ook weier in die provinsie gereed te kry om sodoende die sport van netbal te bevorder. Verduidelik vir ons waaroor gaan hierdie nalatenskap projek? Ja, dit gaan nie net oor die toernooi nie, dis 'n baie belangrike deel, ons is baie trots daarop, maar dit gaan ook oor hoe kan ons netbal vorder in die gemeenskappe rond Kaapstad, rond die Wes-Kaap en natuurlik rond Suid-Afrika. So ons het 8 nuwe netbalterreine, netbalcourts gebou in die stad Kaapstad. Daar is meer as 20 wat gebou is in die Wes-Kaap provinsie. So ons is baie trots dat dit as 'n nalatenskap na die toernooi wat gaan baie jong dames in ons gemeenskappe help om deel te neem in die wonderlike sport. En natuurlik, burgemeester, net laaslik voor die ek laat gaan, en natuurlik ook 'n eerste vir nie net Kaapstad of Suid-Afrika nie, maar die eerste vir die vasteland. Ja, absoluut. Dis die eerste netbal wêreldbeker in Afrika en ons is baie trots om die hoststad te wees hier in Kaapstad en ons doen alles in ons vermoë om seker te maak dat ons 'n uitstekende wêreldbeker sal hou en dat ons Protea Spa netbal span die beste doen in die land trots maak. Baie dankie vir die tyd, burgemeester Jordan Lewis. Hy het nou met ons gesels soos op die oomblik hier agter ons dit nog baie besig is. Ons weet dat die netbal, Suid-Afrikaanse netbalspan beoog om te wen as nie om net 'n podium posisie te kry wanneer hierdie toernooi dan in Augustus klaar maak nie.
Baie dankie Vanessa. Ja, ons hoop ook ons span sal goed doen. Dit dan ons verslaggewer in Kaapstad, Vanessa Puna. Bly geskakel want net hierna gaan ons voort met die res van die bulletin. En is vanaand, die stygende inflasiekoers voorspel niks goed vir verbruikers met skuld nie. Johannesburgers is die josie in oor City Power se vertraagde reaksietyd om kragonderbrekings op te los. En nog 'n verdagte in die Thabo Bester saak aangekeer. Goeienaand en welkom aan ons SABC 2 kykers. Johannesburgers is warm om die kraag oor City Power se vertraagde reaksietyd op kragonderbrekings buite die beurtkragskedule. Die voortsleepende kragkrisis plaas groot druk op City Power om onderbroke elektrisiteit aan sy kliënte te verskaf. Huishoudings ervaar verlengde kragonderbrekings wat krisisse veroorsaak. Die gesin se krag was 40 uur lank af. Ruben Nadison sê sy broer se ma, wat aan 'n asemhalingstoestel gekoppel is, was genadiglik in die hospitaal tydens die ellelange onderbreking. If she was at home, she would need the oxygen. But she wouldn't have got it because we got an inverter that will last for about 4 hours. But now this took 40 hours. So she would literally have died at home because she wouldn't have had oxygen. Nadison voer 'n opdraande stryd om 'n oplossing te kry. Respond on time, you can't respond, follow up, let us know, whatever it is. Your managers, everybody in the meeting, I even phoned a councillor, I even phoned a representative of the council. Nothing. City Power sê hy ondersoek die kwessie. Remotely, we realized that this property was not vending, it was not buying electricity, and that's why we decided to go to it. And when we arrived, we realized that there was an open circuit on that meter, and the meter was not vending. The last time the person bought electricity was in December. Kenners oor elektriese ingenieurswese blameer 'n gebrek aan instandhouding, verouderde infrastruktuur en onvoldoende tegniese personeel vir City Power se benarde posisie. The equipment that are installed to do this was never intended to switch so regularly. That's why you frequently find that somewhere some of this equipment reaches the end of life when they try to switch back on. Die kragverskaffer kla dat hy daagliks 3,6 miljoen rand weens beurtkrag verloor. So far we have lost, we've used about 27,000 cable joints in the past 6 months, to say, an amount that we often would use for at least 3 years in the previous years. We also lose about 3.6 million rands daily due to load shedding, and the current higher stages of load shedding really do not help us at all. Kenners meen dis gebiedend dat daar binne 5 tot 10 jaar na hernubare energie oorgeskakel word. South Africa, unfortunately, have a very politicized landscape now in the energy supply, because there are groupings that prefer nuclear, etc., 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 and they're all fighting tooth and nail for the spoils, rather than looking at what's in the best interest of the country. Fase 6 beurtkrag geld tans tot verdere kennisgewing. Die waarborge wat die regering aan staatsbeheerde instellings gee, gaan na verwagting in die volgende boekjaar met net meer as R1 miljard toeneem. Klinkklare waarborge aan die instellings gaan egter met R81 miljard daal. Die ontleding is deur die Finansiële en Fiskale Kommissie gedoen.
Die Finansiële en Fiskale Kommissie, oftewel FFC, het die 2023 bewilligingswetsontwerp en Eskom skuldverligtingswet aan die parlement voorgelê. Die blootstelling van regeringswaarborge aan staatsbeheerde instellings gaan vanjaar by die 396 miljard rand beloop. While government guarantees to public institutions are estimated to decrease by 81.4 billion to 478 by 81.4 billion to 478.5 billion by 31st of March 2023. Government's guarantee, on the other hand, government guarantee exposure will increase by approximately 800 million to reach 396.1 billion. Die grootste bydraer tot die blootstelling van regeringswaarborge bly Eskom, wat sowat 85% van die totale blootstelling beloop. Volgens 'n voorlegging van die FFC moet swak presterende instellings geherstruktureer, verkoop of toegemaak word. Government's guarantee exposure to Eskom increased from 298 billion in 2021 to 337 billion in 2022-23. The total government guarantee exposure is forecasted also to increase from 385 billion in 2021 to 396 billion in 2022-23. Die FFC sê volgehoue reddingsboeie, selfs met voorwaardes, gaan nie aan die strukturele probleme by Eskom aandag gee of 'n ander uitkoms in 2023 lewer nie. The Commission therefore recommends improving corporate and fiscal governance through reforms that enable state-owned entities, boards, to have operational autonomy. And also the Commission recommends the establishment of explicit and progressive guidance to SOEs on expected rates of return and the distribution of reinvestment of profits. The Commission also reiterates its recommendation that decisive judgment is made to deliver on return to investment effectively and efficiently. Die FFC gaan aan die einde van Mei 'n voorlegging aan die parlement maak oor die finansiële en ekonomiese status van SOEs, veral Eskom. Die Toerisme, Handel en Beleggingsbevorderingsagentskap van die Weskaap, Wesgrow, het meer as 4 miljard rand in direkte beleggings vir die provinsiale ekonomie vasgeknoop. Oor die volgende 5 jaar sal daar na verwagting meer as 1500 werksgeleenthede as gevolg hiervan geskep word. Ten spyte van 'n globale ekonomiese inkrimping en die energiekrisis in Suid-Afrika, sê die organisasie die provinsie is steeds in staat om ernstige beleggers te lok. Wesgrow se mandaat is om onder meer beleggings in die Weskaapse ekonomie te genereer. Deur sy noue samewerking met openbare en privaat belanghebbers het hy bygedra tot die verkryging van beleggings uit lande soos Noorwe, Duitsland en Amerika. Meer as 50% hiervan is in die groen ekonomie en sowat 17% in die farmaseutiese bedryf. Oor die volgende 5 jaar sal projekte soos die bou van sonkragtoerusting plaasvind. We have seen 50% of our investments over the last 10 years come into future industries. So it is the green economy, the tech industry, and so apart from all of those, so we have a strong energy ecosystem, strong green ecosystem, but apart from that, and very importantly, all of the fundamentals are in place. So we have a strategy which is called Growth for Jobs Strategy, which is really designed, it's an all of province attempt to focus on growing the economy. Geen belegging sal gemaak word sonder die versekering van energieverskaffing nie. Maar Wesgrow sê met meer as 1 miljard rand wat deur die Weskaapse regering bewillig is vir energieopwekking en munisipaliteite soos die stad Kaapstad wat werk om binne 18 maande van beurtkrag ontslae te raak, is beleggers aan boord. We are able to share with them the plan. So we are going through a dark patch, so to say. But certainly what we are seeing is that as the Eskom generation numbers decline, private sector generation is increasing. So I think that there is a good story to tell. So it's not all doom and gloom. Die Weskaap is 'n groot ekonomiese dryfveer in die land. Tydens die 4de kwartaal van die vorige jaar is die meerderheid werksgeleenthede in die land in die provinsie geskep. Wesgrow werk onverpoost om nuwe beleggings te verseker.
We are going to be working very hard on attracting investment into the energy sector, and that would include obviously generation, but also investment into expanding the grid, water infrastructure. We have a burgeoning space ecosystem developing between Stellenbosch and Somerset West. We're going to be doing a whole lot more work in that space, health, agriculture. So there's a lot of work in the pipeline, but I do have to say that the green economy and the future sectors are definitely a place to watch. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. En nog 'n veiligheidswag van G4S wat verbind word met die ontsnapping van Thabo Bester is in hegtenis geneem. Volgens die polisie is die 51-jarige verdagte gister by die Mangaung korrektiewe sentrum aangekeer. Hy word daarvan aangekla dat hy 'n gevangene help ontsnap het, as ook van regsverydeling. Die verdagte sal môre in die Bloemfonteinse Landdroshof verskyn. Bester het lewenslange tronkstraf uitgedien in die korrektiewe sentrum vir moord en verkrachting. Hy word tans by die Gosi Mampuru gevangenis in Pretoria aangehou, nadat hy en sy medepligtige in Tanzanië vasgetrek is. Suid-Afrika en Noorwe het hulle vennootskap herbevestig met samewerking op gebiede soos handel en energie. Die minister van internasionale betrekkinge en samewerking, Dr. Naledi Pandor, het in Pretoria met haar Noorweegse amptgenoot in Huitveld vergader. Van Suid-Afrika en Noorwe se bande is gesmee tydens die stryd teen apartheid. Die Skandinawiese land is 'n sleutelontwikkelingsvernoot vir Suid-Afrika. Our two leaders have also collaborated in responding to the global health challenge of COVID-19 pandemic. We do marvelous work in the area of trade and economic relations, and Norwegian companies have been important investors. Die besoek kom te midde van die voortsleepende oorlog in Oekraïne, 14 maande na Rusland se inval. Territorial integrity should be protected, because this is a core for peace, not only in Ukraine, but also elsewhere. So this is very important to protect. As a neighboring country to Russia, we urge them strongly to withdraw from the occupied territory, so this war can come to an end. Albei lande het hulle kommer uitgespreek oor die toestand in Sudan, waar 'n magstryd tussen generaals hom afspeel en reeds honderde burgerlike lewens geëis het. Pandor het haar uitgelaat oor president Ramaphosa wat vanjaar nie uitgenooi is na die G7-beraad nie, omdat hy oënskynlik moes plek maak vir die AU-voorsitter. With respect to the ministers' meeting, South Africa was not invited. Japan chose to invite the African Union chair, so a minister from Comoros attended the meeting. This was rather unusual in that South Africa has always been invited to G7 meetings, but of course a host chooses what they do. We cannot force ourselves on them. Ramaphosa vergader môre met sy Namibiese amptgenoot Hage Geingob by die Uniegebou. En net hierna berig ons oor onder andere 'n beweerde seksmoordenaar of liewer seksoortreder wat vandag in die hof verskyn het. Welkom terug. Die vermeende seksoortreder, Gerard Ackerman, nou vol, hy is onskuldig. Ackerman het uit die getuiebank van die Suid-Gautengse Hooggeregshof met die media gepraat in afwagting van regter Ismail Mohammed se uitspraak in die saak. Regter Mohammed het keelinfeksie en kon nie uitspraak lewer nie. Ackerman staan reg op meer as 730 aanklagte waaronder kinderpornografie, verkrachting en mensenhandel. 'n Senior advokaat en waarnemende regter, Paul Kennedy, is saam met Ackerman aangekla. Kennedy het verlede jaar 'n paar maande na sy inhegtenisneming sy eie lewe geneem. Regter Mohammed lewer maandag sy uitspraak van meer as 60 bladsye. Vlugtelinge wat sedert 2019 by die kantore van die VN se Hoë Kommissariaat vir Vlugtelinge in Brooklyn uitkamp, sê hulle sal eerder sterf as om pad te gee. Dit volg na 'n hofbevel wat hulle uitsetting magtig. Die groep sê hulle het nêrens om te gaan nie en vrees vir hulle lewens indien hulle na die Lindela repatriasiesentrum verskuif word om by die samelewing hergeïntegreer word.
Die spanning loop hoog omdat die vlugtelinge deur uitsetting in die gesig gestaar word. Hulle sê hulle sal so goed as dood wees indien hulle moet teruggaan Lindela toe. I can't go to Lindela. They can kill because they already kill us. Our mind, our emotion, everything is dead. UNHCR is just a name. They don't work. They don't protect Foreigner. We was in Lindela, a living girl. 3 years without soap. They know. Die SAPD is op hoë gereedheidsgrondslag om die verskuiwingsproses te fasiliteer. Terwyl sommige hulle teen uitsetting verset, het ander ingestem om vrywillig pad te gee. Even Lindela I'm going. I don't know what it will be my solution. I'm going just to die. Die 46-jarige vrou wat van oorlog in haar land die DRK gevlug het, is een van die verskeie wat sedert Mei verlede jaar hier woon. Sy bly saam met haar 13-jarige dogter buite die vlugtelingskantoor. They must ask for UNHCR to take us to go to the camp. Even in Zimbabwe, there is the camp. Die desperate vlugtelinge kom van Burundi, Kenia, Suid-Sudan, Uganda en meestal van die DRK. Hulle het in 2019 hierheen gevlug na xenofobiese aanvalle en wou na ander lande verskuif word vir hulle veiligheid. Volgens die VN is dit onmoontlik om hulle te verskuif. Daar is ook groot kommer oor die veiligheid van kinders wat nou al vir 4 jaar nie skool gaan nie. We do intend to be here on Friday to make sure that there is due compliance with obviously a court order which cannot be opposed, but that there is respect of human dignity. We're going to try to make a plan with the Department of Social Development to have a list of the children so that they don't get lost in the system. It's deeply, deeply worrying that so many children have been out of school for so long. And that's why we have been counselling the refugees to take up other options such as community reintegration, to live in areas where children can go to school safely. Because at the moment, living on the street is absolutely no place for a child. Diegene wat weier om te skuif kan in hegtenis geneem word. Die stad Tshwane sê hy het boonop nie genoeg hulpbronne of die vermoë om die vlugtelinge te help nie. Patricia Versaghi, SABC Nuus in Pretoria. Inflasie het vir die tweede agtereenvolgende maand gedaal en ons leerders meen nog 'n rentekoersverhoging is waarskynlik. Die jongste data van Statistieke SA toon jaarlikse verbruikersprysinflasie 7,1% in Maart was vergeleke met 7% in Februarie. Dit is hoër as die ongeveer 6,9% wat ontleeders voorspel het. Die opwaartse druk is veroorsaak deur onder meer die pryse van kos, nie-alkoholiese drank, behuising en vervoer. Volgens die Landbou-Sakekamer behoort daar effense verligting vanaf Mei en in die tweede helfte van die jaar te wees. Die hoofdryfvere van die verlangsaming gaan na verwagting vleis, graanverwante produkte, olie en vrugte wees. Dit waarsku dat die impak van beerkrag pryse ook vir die volgende paar maande gaan beïnvloed. 'n Senior navorsingsontleder by Nedbank sê dit is onseker wanneer kosinflasie sy piek gaan bereik. It is very uncertain as to when food inflation is going to peak. There are various industry bodies that are expecting food prices to peak over the next 2 months. However, what we find is that this disconnect between lower imported food costs and higher local food costs, local operational factors, operations are more expensive given load shedding and the more expensive mitigants that companies are now using to produce food and other products. And so local factors we think are driving food costs and keeping them elevated for now. So it is difficult to say when food prices will peak and come down. Die ekonomie en eksterne faktore soos die Rusland-Oekraïne oorlog plaas verdere druk op kosinflasie. We know that many of the suppliers are also facing the same pressures we are facing in terms of prices. So for a long time they've been holding back, and I think many of them probably have been absorbing some of those costs. Now are facing a situation in which they have no choice but to pass those on to the consumer. Daar word verwag dat die Reserwebank met sy huidige rentekoersverhogings gaan voortgaan.
Dit is in Maart met 50 basispunte verhoog tot 7,75%. En ons kyk nou na 'n kort samevatting van die dag se markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag verstewig teen die belangrikste geldeenhede. Die JSE se indeks van alle aandele het laer gesluit. Die goudprys was teen die sluiting van die JSE laer, terwyl platinum duurder was. Brent ruolie se prys het met nagenoeg 2% gedaal. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Mei gedaal. Witmelie het met R49 per ton gedaal, koring met R4 per ton. Die prys van sonneblom het met R94 gedaal en soja met R162. En soos ons vloerbestuurder Tsepiso sê, môre is nog 'n dag. Na my groetens dan, totsiens.